Goeiemôre en baie welkom weer hier by ons oggendoordenking tyd saam. Nou ons is besig om hierdie week weer so 'n oorsig oor al die fondasiesketse te maak en die ritmes waarmee ons besig is, en vandag gaan ons weer kyk na daai belangrike beginsel. God is beskikbaar en hy ontmoet jou waar jy is. En ek en jy moet ingeskakel bly by hom. Nou die vraag is, waar is jy en waar is God? Hoe naby is jy aan God en begeer jy om naby aan God te wees? Hoor wat skryf hierdie psalmskrywer, Psalm 73 vers 28. Maar wat my aangaan, dit is vir my goed om naby God te wees. Ek het die Here my God gekies as my toevlug. Ek sal van al u werke bly vertel. En ek wil jou hierdie vraag vra. Is dit vir jou 'n goeie gedagte om te dink, ek gaan naby aan God wees? Jy weet, soveel keer sê ons so maklik, ja, nee, ek is lief vir God en ek wil naby aan God wees. En dan kom ons dink gou aan die hemel. Jy gaan vir ewig by hom wees. Maak dit jou bang? Maak dit jou opgewonde? Ek bedoel, wat gaan jy vir ewig saam met God doen? Hoe gaan jy vir ewige tyd saam met hom spandeer? Het jy 'n begeerte in jou lewe om naby aan God te wees en hom naby aan jou te beleef? Jy weet, baie keer dan wil ons God op 'n afstand hê, nê? Ons wil hom net daar in die kas hê dat ek hom kan gaan uithaal wanneer ek hom nodig het. Maar hy moenie naby aan my wees nie. Hy moenie oor my skouer loer nie. Hy moenie die heeltyd by my wees nie. So hierdie uitdaging, wil jy God naby aan jou hê? Is dit vir jou 'n goeie gedagte, begeerte, dat God beskikbaar is, dat hy jou ontmoet waar jy is, dat hy deel van jou lewe wil wees? En dan aan die ander kant, hierdie laaste woord, hy sê, en ek sal van al u werke vertel. Jy sien, ek en jy kan net van God vertel en oor God praat, as ek en jy tyd met hom spandeer. As ek iets het om te vertel, want ek het hom ontmoet, ek het met hom gesels, hy is naby aan my, hy is deel van my lewe. Wat kan jy vandag oor God vir iemand anders vertel? Was hy naby aan jou? Is hy deel van jou? Sien jy hom raak? Is jy bewus daarvan dat God betrokke is in jou lewe? Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie dat U beskikbaar is, dat U my ontmoet waar ek is, dat U naby aan my is en dat ek by U ingeskakel kan wees. En dis vir my 'n goeie gedagte om te dink, ek is naby aan U en U is naby aan my. Dankie daarvoor, Here. Mag ons van al U groot dade vertel in Jesus naam. Amen. Gaan kyk op die webtuiste diewoord.tv en groei saam met ons. Goed gaan, tot volgende keer.